kyk, die reddende genade van die Here het verskyn aan die wat verslaaf is aan dranke. Luister wat sê die Bybel, halleluja, daar in Spreuke. Hy sê die wat in die nag wyn drinke, hy sê en in die môre ure, daar sal het terugkom en hy sal pik soos 'n baselik slang. Luister, dit die gevare van die lewe. Los waarmee jy besig is. Lewe vir Jesus. Gee jou lewe vir Jesus. Die een ou het vir my gesê, ja, ek sal het drink, ja, en dan gaan ek daar toilet toe, en dan gaan ek weer vir my 'n bor koop, maar ek sê vir jou, luister, weet jy wat die gevaar is? Die Bybel sê, die sonde lê en loer vir jou voor die deur, maar jy moet daaroor heers. Jy moet oor die sonde heers, maar luister, die sonde heers oor die mense, dat die mense is so blind, hy sien nie meer wat hy op pad is nie. Nou sê die woord van die Here, hy sê, daar is 'n weg wat vir die mense reg lyk, maar die einde van daarvan is die weë van die dood. Wat wil jy hê? Die genade van die Here, of wil jy die ewige vuur? Wil jy hê? Kom ek sê volgende, dat die vuur wat God prepared is nie vir die mens nie, maar die vuur, die helse vuur, is prepared vir Lucifer, vir die duiwel en sy engele en sy volgers. Amen. Halleluja. Maar wat die Here vir my en vir u vanoggend gee, is die reddende genade. Die genade van die Here red die prostituut. Die genade van die Here red die dronkaard. Die genade van die Here red die dwelmverslaafde. Die genade van die Here red die manne wat sy vrou gelos het en 'n ander vrou gevat het. Halleluja. Die genade van die Here, hy red jou. Ek het geen ander evangelie wat ek kan preek nie. Ek kan nie vir jou die mooie evangelie preek nie. Halleluja. As jy nog met my. As ons spreek wat sê, dat die waarheid is 'n narheid, maar hy hou jou uit die gevaar uit. Luister, as die waarheid jou vrygemaak het, dan is hy waarlik vry. Amen. Halleluja. Die genade van die Here, dit is wat jy moet red, wat jy gaan red. Nie dit wat ek sê nie, maar die genade van die Here. Ons lewe nou in 'n tyd, ons lewe in 'n oomblik, wat die deur van God is besig om toe te gaan. Halleluja. Hulle noem dit die genade deure. Ek sê vir die evangelie 30 jaar terug gepreek was, het die genade van die Here wyd gestaan, maar soos die tyd aangegaan het, het die genade deur toegegaan en toegegaan en toegegaan. Maar ek sê vanmôre, jy moet die genade van die Here aangryp, prys die naam van die Here, voordat dit vir jou te laat is. Prys sy naam. Jy kyk op die televisie. Jesus het gesê, hierdie tekens, hierdie dinge wat sal gebeur, sal die teken wees van my koms. As julle sien die aardbewings, as julle hoor van aardbewings, floods wat gebeur, die woord van die Here is besig om te gebeur. Maar luister, hulle vra nou maar hoekom reën het en het vloei, die water vloed so in Amerika en al die plekke. Dit is vir jou 'n teken dat jy moet jou gereed kry. Want luister, as die watervloede hierdie kant toe gaan kom en dit draai na jou kant toe, wat gaan jy maak as dit met jou gebeur? In Mexico
het hulle 700.000 mense geëvacueer. Die kerke moes geëvacueer het. Want die vloed en die watervloed het gekom en die mense meegesleer. Mense het nog geslapen en toe kom die water. Hulle het nog gestaan televisie gekyk en toe kom die water. Hy het nog gestaan in die hotelkamer gelê. Toe kom die water. Hy het nog gestaan so met sy girlfriend op die beach gelê. Toe kom die water. Hy het nog gestaan het hy nog daar aan die dagpyp gerook en toe kom die aardbewinge en hy skud die land en hy skud die wêreld en die wêreld sien en Mexico se government moet 700.000 mense moet hulle evacueer. Hoekom? Van mense is bang om dood te gaan. My kom volgende, nie om met bang te praat nie, maar kom volgende om vir te sê, die reddende genade van hierdie Jesus het aan alle mense verskyn. Ek sê vir jou, dit mag wees dat jy my stem nie weer gaan hoor nie. Halleluja. Maar ek sê die volgende, vat toch net vir Jesus aan, los die wêreld en gryp vir Jesus aan. Glory to God. Hierdie boodskap, prys sy naam, word wereldwyd op NHTC TV God, Here God met die naam. word dit uitgesaai. Wonderlike meester. Terwyl dat ons in die jaar 2000, Mighty God. as ek reg is, die tornado in 2099, in 1999 lê ons nog so. Ek is jong getroud en ek praat nou van amper 20 jaar. As ek reg is, praat ek van. En terwyl ons wil, ek net, die party is nou net klaar gevier. Honeymoon is klaar. En ek keer terug Menenberg toe. En terwyl ons daar so in Menenberg, dit was die vroeg die oggend, sonder 'n waarskuwing. Besoek God van Menenberg met 'n tornado. Luister, hierdie huisies, wat jy dink, double stories, konkrete mure, wat jy dink, kan nie omgewaai word nie. Kerke het sy dak het ingegee. Ek was die fotograaf van die oomblik, terwyl so lê, toe kom aan so ruk van die Menenberg, en toe kom aan so 'n tornado, en die een oomblik toe sien jy nog die fletse staan, en ek hoor net hoe die ruitte bars, en ek dink dit is miskien iemand wat besig is om te skiet, waarvan die mense altyd gewoon was in Menenberg. Halleluja. En terwyl ek die geluid hoor, en ek sê vir my vrou, iets het nou gebeur, en terwyl ons in die onderste verdieping van die woonstel bly, en ek dink as miskien 'n vrou wat miskien besig was om skoon te maak, van na die plek, as mense altyd besig, laat nog besig, en terwyl ek so lê, en ek hoor die ruitte bars, ek hoor elke dingetjie, ritsel, en ek gaan uit, ek neem my camera en ek gaan uit, en ek kyk om my, en ek hoor net kinders skree, ek hoor net mense skree, dit is 'n gegil, mense roep na hulle lewe, mense soek, waar is my kind, waar is my ma, waar is my pa, die een oomblik, toe staan die Wendy House, en die ander oomblik klasie, toe sien die man het die blauw lig, en hy sê ek het dan nou nog hier so lekker geleend slaap, toe sien ek nog die Wendy as een dak, die ander oomblik toe ek my oor opmaak, toe sien ek die blauw hemel, luister, God kom op jou af, die Bybel sê koop die tyd uit, want die dae is boos, die dae is boos, 1997
1994, Hallelujah. 95, Glory to God. 1996. Glory to Ek dink as ek reg is, Oh, ons is nog so besig om kerk te hou. oh, En daar kom 'n man en hy val binne in die kerk. glory to God. En toe hy so in die kerk aanval, toe dink die mense, hierdie man kom onder die krag van die Here. En die pastoor sê die mense moet nie so ligsinnig wees nie. Maar niemand weet, buitekant is die gas besig Oh, om die mense wakker te maak van Makassa nie. oh, En die mense van Makassa weet nie wat oor hulle kom nie. kom hier. En terwyl die mense die ryk kry en die ander persoon vang neer en die man met die een long, hy pas uit Oh, en die mense weet nie wat gaan nou aan nie. shoot, Die gas brand, net 'n klein bietjie gas, shoot. maak 'n verwarring Oh, tussen mense. Mense wat vir hulle hepstrong gehou het, ai, mense wat vir hulle hardnekkig gehou het. Luister toe God die stad besoek met 'n bietjie gas. Toe sien mense aan 'n warboel, hulle weet nie wat om hulle aangaan nie. Die stad is in rep en roer, maar God besoek die stad. Moenie dat God die strand gaan besoek nie. Moenie dat God die strand met dat God jou gaan besoek nie. Amen. Die geleentheid en die kans is daar vir ek en u om ons gereed te kry. glory to God. Soos ek hier sê, dit mag my laaste kans wees Oh, dat ek hierdie woord in hierdie gedeelte gaan preek. hallelujah. Maar al oor die Weskaap preek ek die evangelie. Ek het daar gepreek in Wellington. En terwyl ek op 'n plaas preek Glory. met die naam van Soetental. En daai môre toe sien ek hoe die stap die mense onder God se woord uit. Halleluja, en ek sien daai mense minag God se woorde. Maar ek sê vir vanmôre, die Bybel sê, minag die profete van die Here nie. Halleluja. En ek sê baie mense het al omgekom omdat hulle die profesie, omdat hulle die profete van God geminag het. Hallelujah. En God red daai môre 6 siele, 'n huisgesin, Glory to die God. bure en almal rond red die Here. God, dat wat die wonderlike woord is. Glory. Jou tyd het aangebreek. Jou tyd het aangebreek. Luister, die reddende genade van die Here het aan alle mense verskyn. Yes. So waar. Die man sit daar langs die pad en hy sê, Jesus, God. seun van Dawid, Ai. wees my net barmhartig. Yes. En Jesus vra hom, wat wil jy hê? Moet ek vir jou doen? Ai. Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, gee ek jou in die naam van Jesus Christus die Nazarene. Staan op! Ek sê staan op en loop. Glory. Wat wil jy hê? Oh. Moet Jesus vir jou doen? Hallelujah. Jy het iets. Hy is die God van wonder. Jy het iets. Daar is iets. Daar is iets. Jy lê nagte lê jy en jy kan nie slaap nie. Jy rol van die een kant van die bed na die ander kant van die bed. Want jy's ge-worry. Waar is my manne? Waar begin my kind om nou? Hy het uitgestap om te gaan werk en het nog nie teruggekeer nie. Hallelujah. Jy wonder, wanneer gaan my kind terugkom? Oh. Wanneer gaan my vrou terugkom? Oh. Wanneer gaan my man terugkom? Ai. Ek het hom nog laas gesien, Vrydagoggend, en hy het nog nooit teruggekeer Oh. na my huis toe nie. Oh. Wat wil jy hê die Here moet vir jou doen? Moet jy vir jou doen, ja. Hierdie Jesus kan vir jou iets doen. Yes, hy kan alles doen. Van die reddende genade van die Here
het aan alle mense verskyn. Kan alles doen. Hy het aan alle mense verskyn. Hy lê die boot. Hy het aan die kindertjies. Hy het aan die groot mense. Luister, verander jou lewe. Draai jou saak. Kom na Jesus toe. Ek gee vir jou vir Jesus. Ek het nie geld om vir jou te gee nie. Ek het nie die silwer of die goud om vir jou te gee nie. Ek gee vir jou Jesus. Amen. Amen. Halleluja. O wonderlike meester. Prys sy wonderlike naam. Jesus. Jesus koning Van Getsemane. van Getsemane. Hy alleen en niemand meer. Hy alleen en niemand meer. Yes. Oh my Luister, as jy dink dat Jesus is net vir die plakkerskamp. Luister, die Bybel sê, die reddende genade van die Here het aan die ryk man verskyne. Hy het aan die man verskyne wat 'n besigheid het. Hy het aan die man verskyne wat geld het. Hy het aan die man verskyne wat arm is. Hy het aan die swak mense verskyne. Hy het aan die wit mense verskyne. Die Bybel sê, hy het verskyne, halleluja, aan elke volk, taal en nasie. Amen. Hy het aan almal verskyne. Hy het aan almal verskyne. Sodat maar lyk. Daar sê die mense, halleluja, die kerke, as vir die armes, het Jesus nie nodig nie. Maar luister, die genade van die Here het aan die Nigerian verskyne. Hy het aan die Somaliër verskyne. Hy het aan die Suid-Afrikaner verskyne. Hy het aan die Chinees verskyne. Hy het aan elke ene verskyne. Halleluja, wat die lig, wat die lewe binne hom het, halleluja. Wat die asem binne hom het. Die genade, die reddende genade van die Here. Hierdie Jesus het verskyn aan die mamma wat elke Vrydag aand deur 'n man geslaan word. Halleluja. Hierdie Jesus, hierdie reddende genade het verskyn aan die jonge dogter wat op 'n Vrydag aand, op 'n Saterdag aand deur 'n boyfriend, halleluja, gemishandel word, geslaan word. Halleluja, hulle pompel en perse, geslaan word. Die Bybel sê, die reddende genade van Jesus het aan alle mense het het verskyn. Moet nie so groot genade van die Here minag nie. Jy sê ek het Jesus nie nodig nie. Ek het Jesus nie nodig nie. Ek het genoeg geld in die bank. Ek het alles wat vir my pa vir my nagelaat het. Ek het alles wat my ma vir my nagelaat het. Ek het niks meer nodig nie. Maar ek sê die volgende. Die reddende genade van die Here Jesus het aan alle mense verskyne. Die reddende genade van Jesus het aan die Australiër verskyne. Halleluja. Dit was 'n paar jaar terug toe die Here siele gered het op hierdie perseel. Dit was net daar. En die Here red 'n jong man. En die jong man het nooit vir my gesê dat hy het 'n probleem nie. En terwyl ek hom uitroep en ek sê vir hom, Jesus, ek jou nodig. En ek sê daai môre toe ek met hom praat en ek weet nie wat hom aangaan nie. Prys die naam van die Here. Hierdie jong man, hy was 'n malnus. En ek het nie geweet hy's 'n malnus nie. En ek sê vir hom daai oggend en ek praat in Engels en ek sê vir hom, Jesus, he needs you. En terwyl ek met hom sê, Jesus, he needs, I want to pray with you. En terwyl ek met hom praat en hy gee